Hierdie is een van 8 video's waar ek 'n bietjie gaan fokus op aansuiwerings. Dis nog nie om dit in 'n inkomste staat en balans staat in te vul nie, letterlik net hoe benader jy dit en om dit bietjie beter te verstaan. Dit is van toepassing op graad 10, 11 en 12 met die uitsondering van 2 van hierdie 8 video's wat net graad 11 en 12 werk is. Ek sal dit baie duidelik aandui. Ek hoop dit maak die werk vir jou 'n bietjie makliker en meer verstaanbaar. Gaan subscribe tot my kanaal, like die video's en laat weet my wat ek nog kan doen in die comments. Om met 'n uitgawe, die opgelope uitgawes en dan vooruitbetaalde uitgawes te begin, is gewoonlik vir my die maklikste wanneer jy begin leer en gewoond raak aan aansuiwerings. So ek het nou sommer hierso net 'n uittreksel uit 'n proefbalans. So ek het net die rekeninge wat ons nodig het hierso gelys. Die ander ding wat dan baie belangrik is, is om altyd te weet wat is die einddatum van my Wat is die einddatum van my finansiële jaar? Dit is baie belangrik. 30 Junie. Dan het ek hierso 2 aansuiwerings. Ek het een oor telefoon en water en elektrisiteit en dan het ek een oor rente op lening. Nou ek het hulle gegroepeer onder opgelope uitgawe. Jy gaan hulle moet uitken wanneer jy 'n hele oefening het om te doen. Die lekker ding is, hierdie 3 telefoon, water en elektrisiteit en renteoplening kan nooit enigiets anders wees behalwe 'n opgelope uitgawe nie. As jy mooi daaroor gaan dink, jy kan nie jou telefoonrekening sommer vooruit betaal nie, want jy weet hoe baie jy gaan bel nie. Party mense sal 'n bietjie betaal, maar jy kan nie die korrekte bedrag betaal nie, want jy weet nie. Jy kan ook nie jou water en elektrisiteit vooruit betaal die korrekte bedrag nie, want weer eens jy weet nie wat dit gaan wees nie. En renteoplening is iets wat by 'n ander bank gebeur, want jy leen mos nou by hulle, so jy los dit totdat hulle vir jou sê, skies tog, jy moet nou rente betaal, hulle sal vir jou herinnering stuur of 'n staat, dan doen jy dit eers. Ok, want daar's ander goed in jou besigheid wat belangriker is om nou elke dag te gaan kyk, moet ek rente betaal? So, 'n aansuiwering is iets wat ek moet gaan regmaak. So nou sê hulle vir my die volgende rekeninge is ontvang, so ek hierdie stukkie papier gekry, maar ek het dit nog nie betaal nie. So hierdie 2 bedrae is nog nie daarbo nie. En ek moet dit nou gaan bysit. So om dit te verduidelik, trek ek altyd vir myself sulke klein teerekeningkies, werk vir my perfek. So die eerste een wat ons het is telefoon, dan het ons water en elektrisiteit en omdat ek dit nog nie betaal het nie en dit nog nie in my boeke is nie, werk ons met 'n opgelope uitgawe. OK. So daar is nou al reeds 'n saldo in telefoon 1992 en daar is nou ook al reeds 'n saldo in water en elektrisiteit 493. En nou sê hulle vir my hierdie 2 rekeninge is ontvang, ek het dit nog nie betaal nie, dit beteken, dis nog nie my boeke nie, die oomblik wat ek dit betaal, skryf ek dit in my boeke in. So, ek het dit nog nie betaal nie, dis hoekom ek 'n opgelope uitgawe het en nie bank nie, want die oomblik wat ek dit betaal, het ons bankrekening. So met 'n aansuiwering moet ek kom nou ongelukkig aan die einde van die jaar in my boeke gaan sit, want ek moet weet wat was die regte telefoonrekening. Dit was nie 1992 nie. Die regte telefoonrekening vir hierdie finansiële jaar was daai laaste maand se telefoonrekening by 2285. OK? En dieselfde met water en elektrisiteit. Ek moet die 403 gaan bytel, want die 493 is nie al nie. Die 403 het bygekom. Dan kry ons 896 as die regte water en elektrisiteit rekening. En omdat ek nou hierdie 2 bedrae moet bysit, maar ek het dit nog nie betaal nie, kan ek nog nie bank skryf nie. Ek gaan nou aandui, dit is 'n opgelope uitgawe. En dan gaan ek dit nou hier in my opgelope uitgawe rekening gaan inskryf. Daar is nog bedrae wat ek nou al in my boeke gesit het, wat ek nou nog nie betaal het nie. OK. So dis daai 2 rekeninge. So dus dan kan ek hulle maar optel 696. Dit is nou wat ek nog skuld,
maar ek moet wys dat dit deel is van die totale bedrag vir hierdie huidige finansiële jaar. Alles wat ek in my boeke doen, moet reflekteer vir die 12 maande wat begin het in Julie en nou eindig op Junie. Dit is 'n totaal van 12 maande en ek moet seker maak dat alles wat in daai tyd gebeur het, moet aan die einde van die jaar in my boeke wees. Anders kan ek nie my wins behoorlik bereken nie. OK, so hierdie twee rekeninge is ons nou korrek en hulle gaan dan nou afsluit na wins en verlies wat jy in graad 10 geleer het. Wins en verlies, die korrekte bedrag. OK, so ons gaan dan nou hierso skryf, ek gaan so gekyk, so klein bietjie draai. 2285 en hierdie ene is 896. So dan is hierdie rekeninge klaar. OK, hulle is nou mooi afgesluit na my wins en verlies rekening. Let wel weer eens die korrekte bedrag. OK. So, wanneer jy nou 'n inkomste staat gaan doen, gaan jy nie noodwendig jou T-rekeninge trek nie. Dit is net om vir jou die prentjie te wys en vir jou te verduidelik. En as jy sukkel, dan trek jy hulle so vinnig soos ek. Jy kan baie vinniger doen. Ek praat mos nou baie. Dan trek jy hulle net om vir jou te help. Maar die basis wat gebeur hier, die bottom line is, hierdie bedrag gaan jy nou daar gaan bytel, so dis wat jy in jou inkomste staat sal wys wanneer jy 'n inkomste staat doen. Beide daai gaan jy daar bytel en dan het jy presies dieselfde bedrag wat ons hier bereken het en dit gaan dan na jou inkomste staat toe gaan. Dan het ons nou nog vir rente op lening. So jy sal sien, in jou proefbalans sal jy baie keer 'n rente op lening inskrywing hê. Dit beteken ek het al 'n bietjie hierdie jaar betaal en baie keer het jy nie 'n rente op lening enigsins in jou proefbalans nie. Dan beteken dat jy het nog sweet blou boggerol betaal. OK? En dan gee hulle ook erns jou huis gewoonlik boontoer, want jy het ons nou eers jou balansstaatrekeninge en dan het jy hierdie nominale rekeninge. So jy sal erns die lening sien en hulle sal of langs die lening vir jou die persentasie gee of hulle gaan vir jou hierso skryf, rente is 12%. So erns sal hulle dit vir jou gee. So nou is die probleem, ek het al 5000 betaal, ek weet nie vir hoeveel maande dit is nie. Ek gaan nie nou op my sakrekenaar sit en maand vir maand vir maand gaan uitwerk nie. So wat ek gaan doen is, ek gaan my lening vat van 62,000, ek gaan dit maal met 12%. Hierdie antwoord wat ek dan kry is 1 jaar, 12 maande se rente. So dit is wat ek moet betaal hierdie jaar. Of ek het nou al betaal het of nie is buite die kwessie. Ek is nie nou geplaat daaroor nie. Ek wil weet wat moet ek betaal vir rente. En ek moet 7000 betaal. Hoeveel het ek al betaal? Ek het 5000 betaal. So as ons vir ons 'n ou klein rekeningkie hierso gaan trek vir rente op lening, dan is die saldo 5000 en nou hier kom die probleem. Nou wil almal altyd daai bedrag net gaan bytel. En jy moet die verskil verstaan tussen die twee bedrae. Dit is wat ek moet betaal. Daai is wat ek alreeds betaal het. OK. So ek gaan dan nou hierso sommer my lyntjie trek. 7440 is die totale bedrag wat ek moes betaal het. So ek moet R2440 gaan bytel. Dit is nog wat ek nog nie betaal het nie. Dit is waarvoor ek voorsiening moet maak. Ek het nog nie alles betaal nie. En dit is dan nou ook 'n opgelope uitgawe. So hy sal dan nou in plaas van as jy nou nie daai optel nie, sal jy nou nog eers hierso gaan skryf rente op lening R2440. Ek skuld dit nog. En dan sal ons hierdie hele gedoente by mekaar tel. 293 plus 403 plus die 2440. Nou tel ek verkeerd ook hier op my sakrekenaar. Dan kry ek 3136. So dan het ek my 3 opgelope uitgawes daar. En hierdie korrekte bedrag word dan afgesluit na wins en verlies. 7440.
So weer eens, as jy nou net 'n inkomste staat het om te doen, want dis mos nou waar in ons werk, dan sal jy nou hierdie hele sommetjie gaan doen, en jy sal dan nou die verskil tussen daai bedrag en daai ene gaan uitwerk, sodat jy in jou inkomste staat die 2440 kan gaan bytel. En dis dan waarvoor jy punte kry. Ek sal in 'n later video wys hoe jy dit in jou inkomste staat doen. Die belangrike ding is, jy moet 'n aansuiwering kan doen. Jy moet sulke notaatjies baie vinnig vir jouself kan uitfigure en neerskryf voordat jy dit in 'n inkomste staat kan gaan inskryf. OK. So dit is 'n opgelope uitgawe. Ons het my 3 nominale rekeninge mooi gaan aanpas en die korrekte bedrag vir die finansiële jaar gaan uitwerk. So hierdie 3 bedrae is wat ek dan nou skuld aan die einde van die jaar. So jy moet weet, opgelope uitgawe is 'n las. Ek skuld daai bedrae. So ek gaan hulle hopelik in die volgende jaar betaal. Ons fokus net vir nou op om daai bedrae uit te werk. Ek sal in 'n ander video wys wat jy dan nou eventually hiermee gaan doen, maar vir 'n inkomste staat en 'n balans staat en notas wat jy in die eksamen moet kan doen, moet jy tot hier kan doen. Jy moet daai bedrae wat jy gaan bytel het gaan uitwerk om jou inkomste staat op te dateer.